Hy het 'n houer gemaak, maar die houer het misluk in die pottebakker se hand. Het ooit raak gelees? Dis nie die pottebakker wat iets fout gedoen het nie. Dis die houer wat misluk het. Want die houer is nie mooi gesentreer. Die houer fokus nie. Die houer het dalk nog onsuiverhede in hom in. En daarom kan die pottebakker dan weer verder gaan. Geliefdes, ons raak so aandag afleidbaar in hierdie lewe. En ons is besig met allerlei programme daar buitekant. Ene van Save the Rhino tot Save the White Ou. Van voortrekkers na dwarstrekkers. Ene ons is besig, ek kan by alles uitkom, net nie, oh sorry, ek kan nou nie hierdie week by die selgroep wees, of hierdie Sondag, jy weet, hierdie Sondag moet ek daar wees, miskien sal ek volgende week gaan. Maar o Here, as ek U nodig het, moet U tog gou kom. Dis nou eintlik maar waar ons sy eindig. En dan in hierdie proses, dan vorm hy ons, daar's gedurig sy hande op ons, daar's water, Heilige Gees in die proses, soos wat die druk is van die pottebakker vorm, die hele tyd. En dan word daardie pot aan die einde, wanneer hy nou mooi gevorm is, kom die proses van losmaking. Nou hier, ons het gesê, dis die heiligmaking proses. Ek word al hoe meer en meer soos Christus, maar ek's nog nie klaar nie, ek moet nou losgemaak word van waar ek was. Ek kan nie op 18 nog borsmelk drink nie. Ek moet aanbeweeg, ek moet volwasse word. En daarom word ons losgemaak en na die volgende plek toe te kom en nou is ons klaar. Nee, daai pot gaan waterlek soos 'n sif.